tonele van droogte-geteisterde plase in die Oos-Kaap, Noord-Kaap en die Karoo herinner tans na uitgerekte droogte van minstens 4 jaar meer aan woestynlandskappe as kommersiële plase, waar daar 'n paar jaar gelede sommer nog fliks met groot en kleinvee asook saaiboerdery geboer is. Die bedrywighede van boeredroogtehulp NPC vir Noordwes wat in Rustenburg ontstaan het, het die afgelope paar maande 'n verhaal van helde geword. Hiernaas vertel die stigter van Boeredroogtehulp NPC, Chris van Biljon, meer oor tans die grootste nie winsgerigte organisasie in Suid-Afrika. Goeiemôre julle. Ek het elke aflaai dan bid ek vir die Here, hy moet asseblief vir my iets spesiaals wys op 'n aflaai en laat ek dit kan sien. Ek weet dat dit wat ons doen die moeite werd is. En elke keer kry ek dit by die boere. Hierdie aflaai was anders, was spesiaal. Hierdie aflaai het ek dit by julle gekry. Dit was seker die lekkerste groep wat nog saam met ons was op 'n uitdeel. Wat hierdie een regtig spesiaal gemaak het, is die feit dat ons was ryk, arm, vet, maar jonk, oud, allerlei verskillende mense wat almal een geraak het op hierdie uitdeel. Ek wil elke persoon spesiaal uit my hart uit bedank wat saam met ons gekom het om hoop te kom uitdeel hier by die boere. Baie dankie julle. Ek waardeer dit verskriklik baie en ek hoop ons kan nog 'n heel paar ander uitdele saam doen. En dan aan die boere by wie ons uitgedeel het, byt vas, wees sterk. Julle het nou verligting vir so tydjie en hopelik kom die reën in daai tyd. En hopelik kan julle veld vinnig herstel. Ons wat julle gehelp het, ek, Chris van Biljon, beloof sal aanhou en probeer help so ver as wat ek kan. Groete, lekker dag en die manne, mooi ry op die pad. Wees veilig.